Welkom Graad 9, ek is Juffrou Booyens en gesels graag met julle oor die konsep van kredietverkope by in handelsondernemings. Graag wil ek ook net vir julle noem dat ek eintlik in Engels skool hou, so hierdie is vir my 'n bietjie van 'n nuwe omgewing wat ek nou betree, so wees asseblief geduldig met my as ek dalk enige taal of terme foute maak, ek probeer my bes. Nou goed, in kwartaal 1 het julle heel waarskynlik gekyk na handelsondernemings of besighede wat vir kontant verkoop. Kontant verkope, so jy het jou besigheid, die kliënt kom in, hy of sy besluit wat hulle wil hê, neem die voorraad, kom na die kasregister, na die toonbank toe en betaal kontant vir daardie items en vat dit dan huis toe. Maar, en kan ons nou nie vir 'n beter voorbeeld vra as die huidige situasie van die land en die wêreld met die coronavirus nie, dit mag wees dat daar nou mense is wat produkte en items nodig het, maar nie noodwendig die kontant het om daardie items te aan te koop nie. En dan as 'n handelaar kan jy die besluit maak of die eienaar van jou besigheid kan jy die besluit maak om jou produkte op krediet of op skuld aan daardie kliënte te verskaf of te verkoop. Nou, hoekom sou jy dit doen? Dit kan tot 'n verhoging in jou verkope of jou omset lei as jy aan daardie gedeelte van die jou potensiële kliënte produkte en items kan verskaf wat nie noodwendig altyd by jou sou kom omkoop as hulle dit net vir kontant kon doen nie. En as 'n gevolg van 'n verhoging in jou inkope, inkomste, jou verkope, behoort dit dan ook 'n verhoging in jou wins te toon. En dit is mos wat elke besigheidseienaar wil hê, is om meer wins te maak. Nou, jy moet in gedagte hou dat jy baie streng maatreëls moet toepas wanneer jy besluit om op krediet of op skuld aan jou kliënte te verkoop. In graad 10 en 11, as jy met rekeningkunde aangaan, gaan jy leer van oninbare skulde. En dit is wanneer jy aan mense op krediet of op skuld verkoop het en daardie mense, daai kliënte, kan nie hulle skuld terugbetaal nie. Nou, jy wil nie hê dit moet gebeur nie, so jy gaan streng maatreëls moet instel om daardie risiko's tot 'n minimum te beperk. So jy moet aan die volgende dink. Aan wie gaan jy kredietfasiliteite toestaan? So aan watter mense gaan jy op krediet of op skuld verkoop? Nie almal wat aansoek doen vir krediet of vir 'n rekeningfasiliteit by jou onderneming gaan noodwendig daardie fasiliteit kry nie. Ons gaan nou 'n bietjie daarna kyk. Dan die bedrag wat as krediet toegestaan word. So vir hoeveel kan daardie kliënt op skuld by jou koop en daar is 'n proses wat jy deurgaan om te bepaal wat is die kredietlimiet. Dan ook die terme van die ooreenkoms. Hoe lank gaan die kliënt hê, hoeveel tyd gaan die kliënt hê om daardie skuld terug te betaal? Nou, ons weet met klere rekeninge, kom ons vat Edgar, ons hoop hulle deur is nog oop na die einde van hierdie lockdown tydperk, of Voorsien of Truworths, is daar verskillende opsies. Gewoonlik maak mense rekening oop as hulle op skuld by daardie ondernemings wil koop vir 6 maande, dan is dit gewoonlik rentevry, of hulle kan gaan vir 'n langer tydperk wat 12 maande is, maar dan is daar ekstra rente verbonde aan daardie fasiliteit. So jy gaan 'n ooreenkoms met jou kliënt moet aangaan om te bepaal wanneer die kliënt die rekening of die skuld moet vereffen. Goed, nou, ons kom so 'n bietjie by terme, jy het heel waarskynlik al in graad 8 of ten minste aan die begin van graad 9 hiermee te doen gehad, wanneer jy toe jy die rekenkundige vergelyking behandel het, maar iemand of 'n persoon of 'n ander onderneming wat geld aan ons onderneming skuld, word 'n debiteur genoem. Nou, dit klink baie snaaks dat iemand wat my geld skuld, as 'n bate gereken word in my besigheid, dit val nie lekker op die oor nie. Maar hoekom sê ons so? Punt 1 sê ek altyd besigheidseienaars is van die gelowigste mense wat daar is, want ons glo altyd dat ons kliënte hulle skuld gaan betaal. So ons neem aan in die rekenkundige proses van 'n besigheid dat die kliënt wel sy skuld gaan betaal wanneer hy moet, en daarom sien ons dit as 'n bate. Ook omdat ons 'n ooreenkoms aangegaan het met die kliënt, het
ons as die besigheid 'n wetlike reg op daardie geld om aan ons betaal te word. Die ander ding wat mens ook in gedagte moet hou as ons kyk na ons bedryfsbates, want 'n debiteur vorm deel van die bedryfsbates van 'n besigheid, is die feit dat ons reeds die transaksie afgehandel het. Die verkope gedeelte is klaar hanteer, die kliënt moet nou net die geld aan ons oorbetaal. So ons is al ver gevorder in die transaksieproses van op skuld verkoop. Nou goed, dan jy kan dan gaan en bietjie kyk na die kredietverkope definisies wat ek vir julle saamgestel het, en as daar enige vrae is, kan julle terugkom daaroor. Dis altyd goed om in rekeningkunde jou definisies en jou terme te ken sodat jy dit kan toepas soos ons aangaan met nuwe werk. Right, kom ons kyk gou so 'n bietjie. As 'n besigheidseienaar moet jy vir jouself gaan bepaal, is daar genoeg voordele vir my daarin om krediet verkope toe te laat sodat mense op krediet by my onderneming kan koop. Nou gewoonlik, en jy behoort dit te weet, kyk ons altyd na enigiets wat in die besigheid gebeur vanuit die besigheid se oogpunt af. So, watse voordele is daar vir my as onderneming en watse nadele is daar vir my as onderneming? Maar ek dink dit is ook goed want ons is almal in een of ander manier ook 'n kliënt van 'n ander besigheid of ander in 'n ander situasie. So ons gaan ook kyk na die voordele en nadele vir die kliënt self in terme van kredietverkope of dan vir die kliënt krediet aankope van hulle kant. So watse voordele is daar? Eerstens, ons het al daan geraak vir die onderneming, daar's 'n toename in verkope omdat meer mense nou jou produk of diens kan bekostig. Onthou, ons praat nou van produkte want ons nou graad 9, ons doen graad 9 rekeningkunde, maar dit kan net sowel vir jou eendag as 'n besigheidseienaar dienste ook wees wat jy op krediet aanbied. Dan as soos ons gesê het, gewoonlik lei 'n verhoging in of 'n toename in verkope ook in na 'n toename in jou wins, 'n verhoging in jou wins. So hoe hoër die verkope, hoe hoër behoort jou wins te wees as jy goeie maatreëls in plek. En 'n volgende ding wat belangrik is en wat tot voordeel van die besigheid kan wees, is dat dit jou voorraad omset snelheid verhoog. Nou wat beteken dit nou? Dit beteken dat ek vinniger die voorraad wat op my rakke is kan verkoop omdat daar meer mense is wat nou die produk kan bekostig. En dit beteken dat jy heel waarskynlik in 'n groot mate dinge soos wanneer 'n produkte oud raak of veral in vars produkte dat hulle by daai sell by date kom of verkoop teen datum kom, dat jy van dit elimineer en dit beteken dat jou winsgrens hoër sal wees. So dit is ook 'n goeie manier om van jou voorraad vinniger ontslae te raak. Goed, so watse voordele het kredietverkoop of dan nou in die kliënt se geval eintlik dat hulle op krediet kan aankoop? Wat hou dit vir die kliënt in? In baie gevalle is dit nou die storie dat ek kan nou die produk neem, maar ek hoef nie nou daarvoor te betaal nie. So, en meestal is dit ook veral waar groter items of duurder items aangekoop moet word, dat mense in vandag se tyd dood eenvoudig net nie daardie hoeveelheid kontant op eenslag beskikbaar het nie, maar hulle het dalk 'n definitiewe behoefte aan daardie produk en dit help om hulle te akkommodeer, die kliënt te akkommodeer. Vat nou maar 'n voorbeeld, die volgende punt is in geval van nood kan items geneem word en dit eers later betaal word. Kom ons sê nou jy moet op 'n skooltoer gaan en ewe skielik moet jy nou nuwe sporttoerusting kry of klere of dalk nuwe tekkies en daai goed is deesdae verskriklik duur. So dalk het jou ouers nie nou daai geld beskikbaar nie, maar hulle wil jou baie graag op die toer stuur. Dis 'n geval van nood, so nou kan hulle daardie items op krediet of skuld gaan koop as hulle 'n rekening by daardie so spesifieke winkel kan oopmaak of dalk reeds het. En dan soos ons gesê het met jou duurder items, wie van ons het is daar 300 400000 rand kontant om neer te sit om 'n voertuig te koop, maar ons kan dit op 'n afbetalingsooreenkoms neem en dan het ons die voordeel van daardie duurder items. So hierdie is almal die voordele vir die onderneming sowel as vir die kliënt. Met enige ding is daar voordele, maar daar's altyd ook nadele. So kom ons kyk, wat is die nadele van kredietverkope vir die onderneming? Eerstens die feit dat mense nie hulle skuld vir een of ander rede nie kan betaal nie, en dit lei natuurlik tot groot verliese vir die besigheid. Jy neem aan dat daardie kontant op 'n stadium gaan inkom en as dit nou nie kom nie, dan veroorsaak dit baie probleme.
vir jou as die eienaar. Dan, as een gevolg van punt 1 gebeur punt 2, as een eienaar van onderneming, maak jy gewoonlik voor uitskattings of projecties oor wanneer kontant sal inkom, en dan as kliënte nie hulle rekeninge op die regte tye betaal nie, kan dit tot 'n kontantvloei probleem vir jou besigheid lei. Dit beteken, jy mag dalk nie die kontant in jou bankrekening hê om jou dag tot dag uitgawes te betaal nie, of jou salarisse van jou werknemers te betaal nie, of jou huur aan die einde van die maand. So dit kan groot probleme vir jou as eienaar veroorsaak. Dan een wat mens nie altyd noodwendig gaan dink nie, maar wat 'n totale gevolg is van die nuwe fasiliteit wat jy beskikbaar stel vir jou kliënte, is administrasie. As jy nou besluit om mense toe te laat om op krediet by jou besigheid te koop, gaan jy dokumente moet print, jy gaan ekstra personeel moet aanstel, jy gaan byvoorbeeld 'n navraag afdeling of 'n toonbank moet hê, iemand wat jou e-posse deur gaan om te kyk vir navraag, as kliënte nie betaal nie, hulle te bel, daar is baie administrasie rondom die hantering van kredietverkope, rekeninge uitstuur aan die einde van die maand, state, dat die kliënte wel weet om te betaal, al die type dinge, so groot administratiewe wat is nou die Afrikaanse woord, las op die onderneming. Goed, en dan wat per nadeel is ons vir die kliënt? En natuurlijk as daar een faciliteit is, dat jy nou goed op skuld kan koop, dis mos nou baie lekker om goedjies te kry, maar nie nou daarvoor te hoef te betaal nie. So dit lei mense half in die versoeking, so dat hulle te veel goed koop wat hulle nie noodwendig nodig het nie. En dan, as 'n kliënt in 'n situasie kom waar hy of sy nie sy rekening kan betaal nie, vir watter rede ook al, kan dit tot gevolg hê dat daardie persoon met 'n slegte kredietrekord sit, en dit kan later, veral vir groter aankope, wanneer hulle dit regtig nodig het, 'n groot probleem wees. Soos byvoorbeeld, as ek nou 'n slegte kredietrekord het, omdat ek nie my klere rekening kon betaal nie, of nie betaal het nie, gaan dit vir my baie moeilik wees om later in my lewe aansoek te doen vir 'n huislening, of om byvoorbeeld 'n motor te koop. Dit kan kliënte in 'n moeilike posisie plaas op 'n latere stadium in hulle lewe. Goed, nou kyk ons gaan bietjie na die nasionale kredietwet, dit is wet 34 van 2005, dit het in 2006 ingestel, so ver ek weet, en ten volle in werking gekom op in juni 2007. Nou wat was die doel van die nasionale kredietwet? Jy sal sien, dit is, ek sê nie sê een nuwe wet nie, maar dit was nie al van jare toe af in werking nie, daar was ander kredietwette. Hoekom is dit ingestel, want die regering het besef dat veral besighede gee rekening of maak rekeninge vir mense left, right and center oop, en op die einde kan die kliënte nie al die skuld terugbetaal wat hulle nou opbou van winkel A, B, C en D nie. So dit is hoekom die nasionale kredietwet ingestel is, om verbruikers sowel as ondernemings te beskerm. Want jy wil tog nie vir iemand die fasiliteit gee om op skuld by jou te koop en dan kan daai persoon dit nie terugbetaal nie. Dit maak net nie sin nie. Wat is die doel van die nasionale kredietwet? Dat kredietverleners krediet op 'n verantwoordelike manier toespans. So jy as besigheidseienaar het 'n verantwoordelikheid om seker te maak dat voor jy rekening vir 'n kliënt oopmaak, jy verseker het dat die kliënt, soverre dit in jou vermoë is, dat die kliënt wel die skuld kan terugbetaal. Dan om verbruikers op te voed oor die verantwoordelikhede van lenings wat aangegaan word en hoe om ingeligte besluite te maak. So ja, ek wil nou baie graag daardie duur nuwe TV koop, maar is dit regtig in my beste belang, sal ek dit dan terugbetaal? En dit is dan punt 3, om te verseker dat geld wat geleen word of uitgeleen word, wel terugbetaal kan word. Dan, om verbruikers wat onregverdig behandel word te beskerm. Dit beteken, enige iemand het die reg om aansoek te doen vir krediet. So, sien nou maar, ek staan op 'n Saterdagoggend op, ek sien die baie lus om netjies aan te trek, nie, ek spring net in 'n ou sweetpak, ek lyk regtig sleg, sit nie enige grimering op nie, nou gaat ek door toe, en ek gaan nou daar na House & Home toe, en ek wil nou baie graag 'n nuwe sitkamer stel koop. En nou kom ek by die kliëntediens toonbank, en die persoon aan die ander kant, winkelassistent kyk my so op en af en sy besluit net, as toe ek nou vir sê, maar luister, ek wil nou graag 'n rekening oopmaak, sy sê, hierdie vrou het geen manier om daardie rekening terug te betaal nie, kyk nie hoe sleg lyk sy, dan sê sy vir my, jammer mevrou, ek gaan jou nie help om 'n rekening oop te maak, jy kan nie rekening nie by ons winkel oopmaak nie.
dit mag nie gebeur nie. Ek maak nie saak hoe sleg ek lyk nie, of wat my voorkoms is nie, die ek het 'n reg om aansoek te doen om 'n rekening oop te maak. Of ek die rekeningfasiliteit wel gaan kry, is 'n ander storie, maar mense mag nie onregverdig behandel word oor hoe hulle lyk of wat hulle aantrek of ry nie. Elkeen het daardie reg. En dan ook die nasionale kredietwet stel ook skuldberadingsprosesse in plek vir verbruikers wat wel nie hulle krediet kan of hulle skuld kan terugbetaal nie, so hulle help hulle dan om daardie skuld te konsolideer en planne te maak oor hoe om verder te gaan. Nou goed, hier het ek sommer net vir julle voorbeeld, seker was ek op hierdie dag baie lus om 'n bietjie koffie te drink en ek het toe gaan kyk in 'n makro brosjure of advertensieblad. Nou hierdie is 'n DeLonghi, dink ek, koffiemasjien. As jy nou instap vandag en jy hierdie geld beskikbaar en jy gaan na makro toe, dan gaan jy, dit was nou 3 of 4 weke terug dink ek, so vroeg in Maart 2020, sou ek R10,500, R10,499 betaal het as ek kontant vir hierdie koffiemasjien betaal het. Maar ek het die voordeel of ek het die opsie om 'n rekening by Makro oop te maak, 'n Makro kaart te kry en dit dan te finansier, menende ek kan dit dan op krediet koop. Maar kyk nou net so bietjie. Yes, nou sien ek daai bedrag R455, dit klink daarom nou baie meer of ek dit kan bekostig teenoor R10,500. So onmiddellik lyk dit nou vir my of ek die masjien kan bekostig. Dan sê hulle ook vir ons hoeveel maande. So ek gaan vir 4 jaar R455 elke maand betaal. Nou goed, dalk het die penny nou nog heeltemal gedrop soos hulle sê nie. Kyk gou-gou bietjie hier. Hulle moet en dit is volgens die nasionale kredietwet moet besighede die totale prys met al die rente of administrasiefooie moet hulle vir die kliënte aandui. Kyk gou-gou wat gaan ek in totaal betaal. 21,814. Dis letterlik amper dubbel as wat ek sou betaal het as ek hierdie koffiemasjien kontant aangekoop het. Kyk na die rentekoers. Hulle vra 20.25% per jaar rente. Huidiglik, as ek korrek is, of tans, is die prima uitleenkoers 8.75%. Dit is nou so 'n week of twee terug verlaag deur die Reservebank. Jy kan altyd maar net gaan kyk wat is dit op hierdie stadium as jy nou deur hierdie slides gaan. Maar die prima uitleenkoers beteken wat sal 'n bank soos Absa of F&B jou vra as jy nou vandag 'n lening wil gaan geld wil gaan leen en jy het 'n relatiewe goeie kredietrekord, dan gaan jy op daai geld wat jy leen 8.75% rente per jaar betaal. Makro vra op hierdie masjien 20.25%. En dit is nog steeds in lyn met wat die nasionale kredietwet voorstel en toelaat. So dit is net baie belangrik dat kliënte of die publiek bewus is van wat skuld kos, wat aankope op krediet kos. En hier is nou 'n goeie voorbeeld vir jou. Goed, so wat het ons nou verder? Die kredietproses. So as jy nou 'n rekening vir 'n kliënt gaan oopmaak, jy moet voor jy daardie rekening vir die kliënt oopmaak, moet jy eers bepaal of die persoon, daardie persoon kredietwaardig is. Kan hy sy skuld terugbetaal as hy op skuld by my koop? So ons gaan na sy kredietrekord kyk. As hy een het, hoe is sy vorige skuld terugbetaal? So jy as 'n onderneming kan met die toestemming van die kliënt, hulle moet toestemming gee, 'n kredietverslag by 'n kredietburo aanvra. So hulle, die kredietburo gaan dan vir jou sê die kliënt het rekeninge by winkel ABC en hulle kan vir jou 'n basiese staat trek van hoe goed hierdie rekeninge betaal of bestuur is. Nou in Suid-Afrika, die groter kredietburo's, en jy kan dit gaan Google ook, is TransUnion, Experian, CompuScan en XDS. En sommer net vir interessantheid, in Suid-Afrika is dit sodat elke Suid-Afrikaanse burger mag eenmal per jaar 'n gratis kredietrekord trek by een van hierdie kredietburo's. So jy kan self as 'n individu jou kredietrekord gaan trek om te kyk wat sal 'n ander onderneming sien as hulle kredietrekord van my trek, watse inligting van my is beskikbaar. So dit is sommer net so 'n bietjie ter interessantheid. Nou goed, om 'n rekening te kan oopmaak, moet 'n kliënt gewoonlik die volgende verskaf. Hierdie het ek van die Fushini groep afgekry wat hulle vra. Eersens moet die persoon, onthou nou jy's nou die besigheidseienaar, so jy gaan die kliënt vra vir sy ID dokument en asseblief die oorspronklike een. Jy kan 'n foto staat daar in jou besigheid maak of inscan. Dan bewys van residensiële of fisiese adres, waar bly die persoon? Dis nou vir as
rekeninge nie betaal word nie en dan moet regs 'n dokument of hofdokument op hulle beteken word, dan 3 maande se bankstate. Nou hoekom vra jy daarvoor? Eintlik gaan dit na punt 4 toe. Jy vra vir die kliënt om ook sy salarisstrokie in te gee. Baie besighede vra vir 3 maande se salarisstrokies en dan moet jy dit gaan vergelyk met wat jy op die kliënt se bankstaat. Nou iemand kan nog 'n salarisstrokie wat is nou die Afrikaans woord, fake. Hulle kan het self opmaak en sê hulle werk by die besigheid en hulle kry hierdie groot salaris, maar daai salaris moet in 'n persoon se bankrekening inbetaal word. So as daai bedrag wat op die salarisstrokie staan nie ooreenstem met wat jy kan sien op die persoon se bankrekening, dan weet jy daar is fout. So dit is hoekom dit belangrik is, party ondernemings vra selfs vir 6 maande, want jy wil ook kyk of die persoon werklik al vir 'n lang tydperk of daarom vir 'n relatiewe tydperk by daai besigheid werk en regtig elke maand daai salaris kry. As jy dit nie kry nie, gaan jy dit dalk nie kan terugbetaal. Sy skuld kan terugbetaal. Goed. So as jy nou as eienaar onderneming tevrede is dat jy die al die prosesse nagegaan het, dan gaan jy 'n rekening vir die kliënt kan oopmaak. In daardie kredietooreenkoms moet jy die volgende spesifiseer. Soos ons gesê, die kredietlimiet, so die persoon kan klere by my koop op skuld vir 'n maksimum van R2000. Dit is hoeveel hy kan verkoop. Hoeveel tyd het die debiteur om sy rekening te vereffen? Gaan hy aan die einde van elke maand moet betaal? Moet hy dit oor 6 maande afbetaal? Wat is die ooreenkoms? Dan die derde punt, enige aansporings of belonings. Dis gewoonlik wanneer 'n besigheid by 'n ander besigheid koop. Dan sal sê nou maar ek is 'n groot handelaar en ek het kleinhandelaars wat by my op krediet koop. Dan kan ek vir hulle sê, luister, as jy alles teen die einde van die maand vereffen, gee ek vir jou 5% afslag. So dit is aansporings om mense basies aan te moedig om hulle krediet of hulle skuld vroeër te betaal. En dan moet jy ook spesifiseer watter tipe rente sal gehef word as betalings laat gemaak word. Onthou net, dit moet altyd in lyn wees met die nasionale kredietwet. Goed, dan kan julle nou gaan oplees oor ek het so 'n resource materiaal gekry oor die nasionale kredietwet, die National Credit Act, en dan is daar so 'n kort aktiwiteitjie wat julle kan doen oor die nasionale krediet. Goed. Skus, nou het hy uitgegaan. Kom ons gaan net aan. Daar was ons. Goed. Nou gaan ons kyk na die kredietverkope prosedure. As jy dan nou tevrede is, met hierdie proses en jy het nou 'n rekening vir die kliënt oopgemaak, dan kan die kliënt nou by jou op krediet of op skuld koop. So sodra 'n kredietverkope transaksie plaasgevind het, reik ons as die onderneming kredietfaktuur uit. Onthou nou weer, alles na al die transaksies waarna ons kyk ons van die besigheid se oogpunt af. So die kredietfaktuur dien as bewys dat die transaksie plaasgevind het. Nou meer so veral wanneer ons werk met kredietverkope. Jy moet daai rekord hou, want as daai kliënt nou uitgestap het met jou items, met jou voorraad en hy het nie daarvoor betaal nie, wil jy baie seker maak dat hy wel terugkom op 'n stadium en jou daarvoor betaal. So dit dien as 'n bewys dat die transaksie plaasgevind het. Die oorspronklike faktuur word aan die kliënt, die debiteur, gegee. Dis net soos ons kwitansies uitgereik het, nê? Die oorspronklike kwitansie word vir die kliënt gegee as hulle kontant betaal en ons as die besigheid hou die duplikaat 'n kwitansie. In hierdie geval hou die onderneming die duplikaat kredietfaktuur en dit is ook ons brondokument vir alle kredietverkope wat in ons besigheid plaasvind. Nou julle weet dat ons nou nie meer in die oertydperk leef nie en baie besighede het nou soos printertjies, soos hierdie slipprintertjies by hulle toonbanke, so hulle print 2 uit. Een gaan na die kliënt toe en een word in die kasregisterlaai gesit, maar dit is nog steeds 'n oorspronklike een vir die kliënt en 'n duplikaat kredietfaktuur vir die onderneming as die brondokument. Jy kan dit altyd nog met die hand inteken as jy 'n klein besigheidjie en daai boekies wat jy by P&A of C&A kan koop, hulle werk nog steeds perfek. Of jy kan dit in sekere programme op jou rekenaar opstel ook. Goed, hier is 'n voorbeeld van 'n faktuur. Nou weer eens, dit hang van besigheid en onderneming, van elke individuele onderneming af, hoe joune gaan lyk. Party is baie eenvoudig, meer lank as dit op daai spesiale printers geprint word. As jy joune self ontwerp, kan jy regtig dit doen so wat jy graag wil. 'n Paar goedjies waarna ons gaan kyk. Dis natuurlik belangrik om jou onderneming se naam en logo daarop te sit, jou besigheidsadres, en dan moet jy
unieke factuurnummer vir elke kredietfaktuur genereer, want dit is vir jou rekordhouding en ook vir as 'n kliënt of debiteur 'n navraag het. So jou kredietfaktuurnommer is baie belangrik. Dan het ons ook, omdat ons met debiteure werk en mense wat ons geld skuld, is het baie belangrik dat jy die debiteurse besonderhede op die faktuur aanbring en baie belangrik sy rekeningnommer. So hier is nou net 'n voorbeeld van 'n rekeningnommer. As jy met besighede werk wat by jou bestel, gaan jy dalk moontlik 'n bestelnommer van jou kliënt afkry en dan is het ook lekker om dit op die faktuur te kan aandui, want dit maak net hoe sê hulle in Engels cross-referencing a bietjie makliker. Dan ook belangrik die faktuurdatum, die datum waarop die transaksie plaasgevind het, en dan op 'n manier moet die volgende aangedui word: die tipe produk, die beskrywing van die produk wat gekoop is, op krediet of op skuld gekoop is, hoeveel van elkeen van daai produkte word aangekoop, wat kos een van die produkte, die eenheidsprys, en dan die totaal, sê nou maar het nou 2 gekoop, soos hierso die Van sneakers, daar het hulle 2 gekoop, die eenheidsprys is 1199, en daar is die totaal vir daai 2239. Goed, dan moet jy ook aandui wat is die groot totaal, wat skuld die kliënt in totaal vir jou op hierdie krediet aankoop, want hulle moet dit natuurlik terugbetaal. Dan as jy enige spesiale instruksies wil hê of het, moet jy dit iewers aandui. So in hierdie geval het hierdie besigheid 30 dae, so die kliënt, die debiteur moet sy rekening vereffen binne 30 dae. Dan hierdie foute en weglatings uitgesluit, FNWU. Dit gee jou as onderneming of eienaar die reg dat as daar foute sou insluit op jou faktuur, vir watter rede ook al, het jy die reg om daardie faktuur te gaan regmaak. Jy weet, ons druk partykeer, ons dink ons druk 'n 9 en dan druk ons 'n 3, of daar moes nog 'n 0 gekom het en op een of ander manier val het af. Met hierdie beskrywingkie wat jy opsit, kan jy het jy die reg om jou faktuur op 'n later stadium reg te maak en aan te pas. Goed, hier is nou vir jou aktiwiteit 3 waar jy 'n kredietfaktuur kan gaan voltooi. Die antwoord is ook daar sodat jy kan kyk of jy as 'n voornemende besigheidseienaar 'n faktuur aan jou kliënte kan uitreik. Ek dink dit is die einde van hierdie sessie. Ons sal terugkom en dan gaan ons bietjie kyk in watter joernaal teken ons krediettransaksies, kredietverkoope transaksies aan.